wel baie dankie dat jy vanoggend saam kyk na die groot ontbyt. Dit is inderdaad Vrydag en ons begin deur te kyk na die nuus wat opsla maak vanoggend saam met ons in die ateljee Gert van der Westhuizen. Baie dankie, lekker om jou weer te sien. Ja, Jennifer, ek het ook na julle verlang neem. Hallo Jennifer, het is lang terug wat ek hier was. Voel dit vir my. Hoorie, jy sê het ons verlang. Ek weet, ons het jou net so baie verlang, Gert. Ons is baie bly jou sien. Maar dis ook nou die laaste oggend lyk my wat die mens met veiligheid so vroeg kan opstaan, want lyk my die res van die naweek gaan dit baie koud wees. Ja, ek weet nie of 'n mens mag werk hê. Dis dalk onwettig om te werk in die koue. Ek moet dalk 'n e-pos stuur. Ja, ek moet ook daai ene probeer vir die naweek. Ja, daar's 'n koue front op pad. Jy moet bly. Sondag gaan dit so onder, gaan dit enkel syfers wees. Ooh. Ja, so dit gaan nogal 'n bietjie erg wees om aan te pas. Hier by ons, as dit mos onder 20 is, dan voel dit soos winter. Jy weet, as dit enkel syfers is, gaan ons 'n bietjie sukkel. Sjoe, Gert, ek kry sommer nou al koud. Ja, self voor. Yes. Maar iets anders wat my so 'n bietjie koud laat kry het, is hierdie sterftes. 17 mense wat oorlede is ja, in Boksburg gevolg. Ja, dit is verskriklik, nee. Ja. En dit is weer die werksamehede van die onwettige miners, die Zamazamas, wat daartoe aanleiding gegee het. Ek luister gisteraand na Panyasa Lesufi, die premier van Gauteng, toe hy daar was. Toe sê hy, die mense wil nou hierdie weermag moet soontoe kom om die Zamazamas te bekamp. Hy wil hierdie weermag moet soontoe kom. Ek weet nie of die weermag nog 'n taak kan aanpak nie, want hulle het hulle handel klaarvol en hulle het niks geld nie. Toe sê hulle Sofie, miskien moet die polisie meer magte hê, jy weet, dat hulle kan optree sonder dat wetgewing hulle beperk. Hy het gesê hulle moet meer firepower en dit is ook gevaarlik. Die mens kan verstaan dat hy so sê, jy weet, want al hierdie misdadigers is geweldig gewelddadig. Kyk nou hoeveel mense word deur die konstruksiemafia vermoor. Ander misdadigers vermoor mense sonder skroom. Zamazamas het al hoeveel mense doodgemaak. So jy kan sy punt verstaan, dis wel baie moeilik om 'n balans te kry daarso, maar die regering sal moet optree, die polisie sal hulle magte moet gebruik om hierdie mense, jy weet, te bekamp en te kyk dat hulle nie kan doen eenvoudig net wat hulle wil nie, want dit kos mense se lewens. Absoluut, en ek sien 'n gifkenner het gesê dat daai mense sou nie langer as 30 minute geleef het nie. Ja, dis net 'n wonder dat party van die mense dit nog oorleef het nie en dat van dit kinders is wat nou en ek dink daar's nog 10 mense in die hospitaal nie. Ek was gestaan in trane toe ek op die nuus sien daai man wat praat oor uit sy vrou en sy kind en sy skoonsister en haar kind verloor in hierdie storie. Nee, dit is verskriklik. Nee, die mense het sommer daar in die straat gelê blykbaar en 'n ander man het ook vertel hoe hy sy broer sien doodgaan en dit is baie erg. Gert, weet jy wat ek wil weet, hierdie Zamazamas, is hulle toe nou in hegtenis geneem? Ek weet nie of daar mense in hegtenis geneem is. Ek sien dit beslag lê op geweldig baie van daai silinders wat hulle gebruik het om die grond, jy weet, die goudstowwe in die hande te kry. So ek sien die polisie daar beslag lê. Ek sien daar selfs 'n krywe agter op die bakkie wat hulle op beslag lê, maar ek hoop van die mense kan in hegtenis geneem, want jy weet maar baie keer word mense in hegtenis geneem. Dan gaan hulle hof toe, dan gebeur daar niks. Jy weet, en dit is die hele ding waarmee ons sukkel. Dis soos 'n bose sirkel. En ek hoop tog nou elke keer, as daar sulke goed gebeur word, mense word in hegtenis geneem, dan gebeur daar regtig iets. Met hulle, die ondersoekwerk moet baie beter gedoen word. Die polisie het 'n tekort aan kundigheid. Ek sien daar's 'n storie ook dat hulle 400 oud polisielede wil aanstel as speerders weer, wat 'n baie goeie ding is om te doen. Jy weet, jy sit met 'n geweldige misdaadkrisis op verskeie vlakke in die samelewing. So gebruik mense wat kan help om dit te bestry. So dis dalk nie dat ons polisie meer magte moet hê nie. Ons moet net ons magte reg uitoefen. Ons moet ons magte reg uitoefen, jy weet. Ons moet regtig, jy weet, as jy kyk na baie van die sake wat uit die howe uitgegooi word, is swak ondersoekwerk. Jy weet, want mense vat nou die NVG aan en sê ja, maar julle kan nie eens 'n saak teen 'n staatskaper maak nie, maar dit hang baie van die ondersoekwerk af. Jy weet, dit as jy swak ondersoekwerk doen en 'n saak kom voor die hof, dan gaan dit jou niks help. En ja, ek dink regtig die polisie moet beter ondersoek doen. Alhoewel ek moet weer sê ek verstaan Sofie se punt, want hulle het met baie gewelddadige mense te doen. Ja, ja. Jy weet en die mense sal moet kyk daarna, jy weet jy moet selfs 'n bietjie ja, ek weet nie hoe gaan jy dit doen nie, want as ons nou by die blou lig voorval uitkom, jy sal jy sien wat gebeur as polisie te veel magte het en dink hulle kan doen net wat hulle wil. Ja, ja, dis 'n baie fyn balans ja, wat jy moet. Ja, dis 'n geweldige fyn balans. Maar dis gevaarlike moeilijk. Werk. Dit is 'n gevaarlike werk. Jy weet, soos ons nou gesien het al, jy weet, dis maklik vir daai mense om mense dood te maak. Ja. Stroopers, al daai misdadigers, die Zamazamas, jy weet, hierdie verskillende maffias wat jy kry. Kyk net daar in die Kaap word mense in sluipmoordaanvalle vermoor. Hier word mense vermoor, goedsmoed, jy weet. So dit is net verskriklik eintlik wat aangaan. Sure. Maar kom ons kyk nou na hierdie blou lig kwessie. Ja. Ek sien dat een van die slagoffers se ma het uiteindelik gepraat. Ja, sy het gesê daar moet geregtigheid geskied vir haar seun, jy weet. En 'n mens kan dit verstaan. Dis 'n geweldige ontstellende voorval om te sien, jy weet. Ja. En ek dink dit gaan net oor die fisieke skade wat aangedoen is, maar die mense is so verneder eintlik, nie. Hier word jy uit 'n kar uitgepluk en jy word rondgeskop en rondgeslaan en dit is geweldig
ontstellend vir Suid-Afrikaners om sulke goed te sien, want die mense is nie gewoon daaraan dat sulke goed in Suid-Afrika gebeur nie. Dit het dalk gebeur in die verlede ook 10-1, maar toe was daar nie selfoon om het af te neem nie. Ja. Jy weet, en so ek hoop, hier word 'n voorbeeld van die mense gemaakt. Ek kan nie dink dat jy mense wat so optree, teenoor die publiek, dis veronderstel om Suid-Afrikaanse politie diens te wees. Jy weet, jy moet die diens eintlik aan die publiek lever. Jy weet, ons al hoeveel keer kry mens van die blauwligbende, Dis omtrent wat dit is. Hier op die hoofweg, en as jy in die aand is in Johannesburg en Pretoria, dan kom lief by jou, jy weet, jy kan omtrent, en as mense net 'n bietjie verkeerd ry, dan gebeur nou goed soos daar, jy weet, en dit is nie nodig dat sulke goed gebeur nie. Ek kan nie dink dat jy sulke mense met wapens vertrou in die eerste plek nie. Ek kan nie dink, nou is die, en jy weet, nou praat mense bond, nou vraag jy, gaan nou opgetree word, ja, maar ons moet eers kyk na dit en dit en dat. Jy het nou klaar daar bewys, jy moet daar, van die mense is nou geskors en daar is briewe op hulle beteken dat hulle in die hof moet verskyn, lasbriewe en so aan, so, mense hoop hierdie saak sal ook in die openbaar gevoer word, dat jy kan sien dat daai mense gestraf word, want dit is 'n teken, jy weet, dat dinge nie lekker is in jou land, as sulke goed gebeur, jy weet, die mense is gewoond aan sulke goed wat in ander lande gebeur, ek onthou in Zimbabwe destyds van die verkiesing, daar was ook baie van die mense, dat jy kon met niemand praat nie, hulle het altyd sulke donker brille gedra, jy kan nie hulle oë sien nie, dus jou gesig word so gereflekteer in die donker brille, en dis 'n teken van, dat dinge nie reg gaan nie, dat daar is goed is, wat nie reg is in die land nie, en ek, dit het my baie ontstel, jy weet, en dis 'n baie swak advertensie vir Suid-Afrika. Ek denk wat ook erg is, in die artikel sê hulle, daar word nog sê, hulle mag nie meer met die media praat nie. En so ek denk, dit is ook vir my kommerwekkend, as jy ook daai vryheid van spraak boon, ook, en ek weet, die Weermag het gesê, ja, maar dit is nog besig met die ondersoek en so aan, maar dit is nog steeds spiekie skokkend om te denk, dat die mense glad nie meer met die media mag praat nie. Aan die een kant kan die mense het verstaan, miskien jy weet, dat jy nou dalk iets gaan sê, en dan gaan dit kan het teen jou gebruik word in die hof weer, jy weet, maar dit is nogal skokkend dat jy nie mag praat nie, en dat mense vir jou sê, jy mag nie praat nie, dat jy nie meer die vryheid het om te voel, jy kan nou praat nie. Dit is skokkend, ja, dit moet nie so gebeur nie. Ja, ek denk hulle wil dalk dat het afgehandel word in die hof, en dat, ja, maar mense moet hulle sê, kan sê, en ons wil weet wat het gebeur. Ja, mense wil weet wat het gebeur, hoekom het dit gebeur? Ja. Wat het aanleiding gegee daartoe, jy weet, en draad het regtig baie tot die veiligheid van die adjunkt-president, want was hy in die kar byvoorbeeld, wil mens ook weet, jy weet, of het hy aangery, en dan is die beskermers hier achter terwyl hy aanry, dan maak het mos nie sin, die mens wil graag al die besonderhede weet, jy. Ja. En die mens wil weet ook wat gaan met die presidentiële beskermingseenheid aan, want hulle is nou al baie keer, en daar was al baie keer net slegte nuus oor hulle. Precies, dit laat my dink aan die Palapala sage, waar ons baie beperkte inligting gekry het, en het voel soms soos 'n toesmeerdery. Ja. Dit kan voel soos 'n toesmeerdery. Ja, jy weet, nou, vandag moet die Lady R ondersoek klaargemaak word. John Steyn is in vroeger die week gesê, hy dink dit gaan klaar wees nie, wat heel moontlik is, maar ons mag ook nie dit weet nie. Maar ander politieke partij het gesê, hulle gaan hulle na die hof toe wend, dat ten minste net 'n deel daarvan bekend word, jy weet. Kom ons kyk vandag na die sterfte van Esop, oud-minister Esop Paat. Ja, dit is nogal hartseer Esop Paat. Hy was daarom 84. Hy het 'n groot rol gespeel in die totstandkoming van die nuwe Suid-Afrika. Hy was beslis 'n struggle-ikoon gewees, 'n struggle-held selfs. En hy was baie betrokke by die samensprekings wat gelei het tot die oorgang na die nuwe Suid-Afrika toe. Ongelukkig is hy ook te nou met die Guptas verbind, wat sy voormalige sakevennote was en vriende van hom. En ek dink hy het AJ op 2 adviserende raad aangestel. Hy het natuurlik gesê, hy het glad niks gebaat by korrupsie enigszins nie. En hy was vir lank oud-president Thabo Mbeki sy klankbordbasis, hy was sy regterhand, hy was die minister in die presidentie. Jy weet, dit is ook moeilike tye daai gewees van Mbeki, want toe daar hierdie groot stryd in die ANC het begin, die binnengevegte, daar was Zimbabwe waar mense Mbeki gekap het, daar was die vigsbeleid waaroor hulle hom gekap het. En dit het maar moeilik gegaan ook daai tye, dit was maar stormagtige tye gewees, maar soms mis een mens van Becky en Paat talk. Ja, kyk hoe dit nou gaan. Ja, en ek dink Paat het geloop toe Becky. Ja, hy het onmiddellik ook bedankt toe Becky geloop het. Ja, hulle was groot vriende, ek sien een ou het homself Becky se Rottweiler genoem, destyds van Paat, he didn't tolerate fools gladly, so hy kon baie keer die idee gekry dat hy bietjie ongeskik was en so. Gert, ons moet gesels oor die EFF dreigeleiers as hulle nie genoeg kaartjies verkoop of ondersteuners saambring na verjaarsdagvieringe. Ja, dis nou Julius Malema wat het gister gedoen het, en dit is nie eintlik 'n baie goeie manier om jou party agter jou te kry nie, want ek weet van daai kaartjies vir die banket kos etlike honderde duisende rand, en ek dink die mense deesdae so baie geld om uit te gee nie. En jy weet, om mense ver van hulle huise af te vat vir 'n dag se saamtrek op die
stadion en dan weer terug te vat en te sorg dat hulle eet en alles. Dit is nogal 'n groot operasie. Ja. En ek dink nie hy moet mense eintlik dreig nie, maar hy het nou gesê hulle name sal genoem word as jy nou van streek Z is. En jy het nie genoeg mense gebring, nou gaan hulle sê, Jenna Lee van streek Z het nie genoeg mense gebring nie, dan word jy nou geneem en geshame. En hy het ook nou gedreig met halve optrede, want dit is nou hulle groot oomblik, hulle 10de verjaarsdag viering die 29ste Julie daar by die F&B stadion. En dan die gala diner die aand voor die tyd. Dit is 'n bietjie erg om mense te neem en shame. Ja, dit is al 'n bietjie erg. Jy weet, want dit is baie moeilik om mense deesdae by politiek betrokke te kry. Ja. So om so houding te volg, gaan nie baie help eintlik dink ek om mense opgewonde te maak nie. Ek gaan ook daar wees. Moes jy betaal het, gaan? Nee, gelukkig ek het te betaal het. En ek bring daarom 2 mense saam, so ek gaan daar. Hy gaan nie gaan op my lysie wees. Ja. Word nie. Nee, dit is die ding van Malema, jy weet, hy is soos 'n Jekyll en Hyde, hy kan baie charming wees om die Engelse woord te gebruik, maar ander dag kan hy verskriklik dictatoriaal wees, jy weet, en ek verstaan as 'n leier. Hy praat dalk met sy leiers. Ek het nou nie self geluister nie, maar as jy nou al 5 jaar beplan en jy het jou wijksleiers of wat ook al of jou area leiers, dan probeer jy nou seker vir hulle sê, hoorie, maar ons het nou vir julle 5 jaar al gegee of jy het tyd gehad om voor te berei. Maar dit is nog steeds nie baie mooie mense te dreig. Nee, want oral waar jy kom by alle politieke partye, die probleem is mense wil nie by politiek betrokke raak nie. In eerste plek vertrou hulle nie meer politici nie. En in die tweede plek is dit baie moeite, vooral as jy werkloos is en jy het nie geld nie. Dis baie moeite om na so 'n saamtrek toe te gaan. Jy weet, soos ons nou gepraat het, vervoer, as die EFF het verskaf, okay, verskaf hulle kos, verskaf hulle water. Jy weet, en die ding is, jy word die hele dag uit jou lewe word gevat. Jy weet, en as jy werk, dan is dit 'n probleem. Maar nou Malema, is dit ook 'n probleem. Maar Malema voel seker hy offer sy hele lewe op. Ja, hy vra jou net om eendag op te offer. Natuurlik kan mense dit ook sê, weet, en hy het nou gewys op parlementslede wat ordentlike salarisse verdien, so. Mens kan dit seker so ook sien, ja, mens kan dit seker so ook sien. Ek hoor en jy's daar as gevolg van die party, so. Ja, dis tyd vir jou om bietjie op te maar jy's kwaai te doen. Miskien moet ons jou kry om mense aan te moedig om volgende jaar te gaan stem. Hoekom nie? Ja, ons kan 'n hele veldtog doen. Ons kan 'n hele veldtog begin. Nee. Ja. Gert, kom ons gesels oor kolera dodetal nou op 47. Ja, dis nou 47. Daar's weer mense in die Vrystaat dood. Jy weet, en nou sien jy al hoe meer weer van riool wat in strate loop, van plekke en strande wat gesluit is. Hierdie is 'n groot probleem. Ons moet 'n plan daarmee maak. Die regering het nou mense gesê, wees asseblief baie higienies, veral as jy kos maak en so. Maar jy weet, jy kan nie, ek meen, hoe leef jy nou in so 'n plek? Man. Ach nee, dit kan net nie wees. 'N kind wat in so 'n plek groot moet word. Dis mos nou ongelooflik, want jy sit met 'n plek soos die Vaalrivier, wat langs Parys verbyloop, na Parys vir hoeveel dae in mekaar nie water nie. Jy weet, want die water is besmet met riool en goed. Ek meen nie, ons moet net ergens 'n plan begin maak, want dit gaan 'n baie, baie groot krisis raak. Ja, ja. Dis klaar krisis. Dis klaar krisis, ja. Dis eindelijk klaar. Sulke foto's ontstel mens net. Mense wil nie sy foto's sien nie. Dit is onaanvaarbaar. Ja, jy weet, in verlede naweek byvoorbeeld het ek ook vir 'n dag of wat nie water gehad nie. Dan kom mense vir agter hoe belangrik water, hoe belangrike rol water in jou lewe speel. Nie. Jy kan dalk nou maar, die beerdkrag kan ons nog hanteer, maar sonder water is dit baie moeilik. Ek kom toenemend mense tee wat glad nie meer kraanwater drink nie. Ja, ja. Dis natuurlik nie 'n opsie vir mense wat nie finansiëel in staat is nie. Natuurlijk. Maar mense is bang, hulle leef in vrees. Natuurlik, natuurlik. Jy weet, veral in 'n plek soos Parys, ek het nou met Karl Neus daaroor gepraat toevallig, want hy was ook daar. Toe sê hy hoe erg toe daar in die townships gaan met mense. Jy weet, jy kan nie toilette spoel nie, jy kan nie water drink nie, jy het nie geld om water te koop nie, want ek weet daar is plekke in die dorp wat gesuiwerde water verkoop, want baie mense gebruik nie meer die kraanwater om, of gebruik glad nie kraanwater om te drink of om mee te kook nie, weet jy, was maar nie daarmee. Ja. Maar dit is, as dit so raak, dan ek het die mens raak betuig daar regtig 'n bietjie moedeloos. Ja, en die mens is bekommerd oor die psigiese welstand van die wêreld, ja, dink ek, want jy is bang vir die water, jy is bang vir die blou ligte, jy is bang vir politiek, jy is bang vir jou krag. En dan is jy bang vir jy gaan jou werk verloor weens beerdkrag en al hierdie tipe van goed, as jy weet. En dan sit jy nou nog met, ek meen, in KwaZulu-Natal, ons praat nou oor die bloulichtbende wat die mens moet stel. Daar is weer 2 raadslede binne 'n week van mekaar vermoor, jy weet. En dit bring die totaal raadslede wat sedert September verlede jaar in sluipmoordaanvalle dood is op 17 te staan. Nou, dis baie. Dan vraag jy, ek vraag nou die dag vir die KwaZulu-Natalse sekretaris, Bekkie Mtolo, die ANC sekretaris, wat sê hy van die politieke geweld in KwaZulu-Natal? En stuur hy vir my boodskap, sê politieke geweld in KwaZulu-Natal, vraagteken, wat 'n politieke geweld? Wow.
Ja, so ek weet nie, maar dit is ontstellend sulke goed, jy weet. Want ek meen, een was 'n pastoor, die een raadslid was 'n pastoor wat voor sy gemeentelede doodgeskiet is. Nou, ek weet, kan jy jou indink? Nee, ek weet nie, ons moet regtig bietjie gaan terugsit en bietjie gaan dink oor wat hier in ons land aangaan en hoe ons dinge kan verander. Ja, definitief. Ja. 'N interessante storie hierdie van Yevgeny Prigozhin in Rusland. Hierdie storie volg ek nou van dit begin het en daar is net verskillende stories wat hier uitkom. Ja, mens weet nie eintlik meer wat om te glo nie, Jennifer, want die man van Belarus sê hy is nie daar nie. Ja. Hy is nou terug in Rusland. Niemand weet wat waar in Rusland is hy nie. En lyk my die Russiese televisie het nou begin met 'n propagandaveldtog teen hulle. Het nou beeldmateriaal gewys van 'n klopjag op sy huis. Dis half bizar nie wat hulle als daar gekry het. Klomp pruike en vervalste paspoorte en baie geld en goudstawe en groot sledgehammers. Ek weet nie eintlik wat noem mense dit in Afrikaans nie, wat glo vir verraaiers gebruik is. Nou dit is iets te verskrikliks om aan te dink. En dan 'n opgestopte krokodil byvoorbeeld. Jy weet maar, dis nou 'n baie weelderige, luksueuse plek en is verskriklik groot en hou die TV gewys daarop. Kyk hierso en hoe leef die sogenaamde man van die mense. So dis 'n baie vreemde storie. Ek wonder of hy nie een of ander tyd ook aan 'n misterieuse siekte gaan sterf en dalk opgestop gaan word en in Putin se sitkamer aangehou gaan word nie, maar dit is nou, ek weet nie, dit mens wonder net wat daar aangaan. Jy weet, en ek wonder net hoe voel die weermag oor alles wat gebeur. Die oorlog raak al hoe duurder. Ek weet nie hoe bekostig mense dit nie. Ek weet nie hoe bekostig Rusland dit. Nee, en dit is interessant. Hulle het gister met die Belarusse president Lukashenko gepraat, wat natuurlik oorspronklik half die vrede bewaar het tussen Yevgeny en Putin. En hy het gesê, weet, Yevgeny was in Belarus gewees, maar hy het intussen sy vliegtuig gebruik. Hy kan in St. Petersburg wees, hy kan in Moskou wees, ons weet nie eintlik waar hy is nie. So my ander vraag is, wonder ek of hy steeds 'n aanval op Putin beplan en of hy dit sal regkry. Hy het steeds ondersteuners en Lukashenko het gister net weer gesê, jy weet, hulle het vir hom weer eens gevra oor kernwapens en hy het gesê Belarus wil nie kernwapens gebruik nie, maar as hulle moet, dan sal hulle. En iemand, een van die journalisten, het gesê, maar hier is nie jou kernwapens nie, dis Rusland sin. Ja. En sy antwoord was, maar die wapens wat in die Oekraïne gebruik word, is nie hulle sinne nie, dis die res van die wêreld sinne. Ja, dit is nou ook 'n whataboutism antwoord, want kernwapens is daarom bietjie erger as die goed wat in die Oekraïne gebruik word. Alhoewel ek sien van die klasterbomme wat Amerika nou wil lewer aan die Oekraïne, word deur baie lande verbied. Maar nou ja, dit is net 'n ongesonde situasie, Jennifer. Ek weet ook nie hoe kan die mense wat vir Oekraïne die hele tyd wapens instop het ook langer bekos. Dit kos baie geld nie. Dit kos baie geld. En om net te dink, so baie geld word spandeer om twee lande basies te verwoes. En wat dan? En wat dan? Jy weet, en ek is so enige poging tot vrede al is dit ook hoe al is dit nie so perfect nie, weet, soos die een wat ons probeer het. Probeer ten minste nie, dan kan jy dan sê jy het probeer, maar ek dink nie jy gaan sommer vrede bewerkstellig nie, want Putin is baie hardkoppig en ek dink Zelensky gaan ook nie sommer net ingeef voordat daar sekere toegewings aan hom gemaak word. Absoluut. Gert, dele van sinagoge gevind wat in 1928 verwoes is. Ja, ek het 'n tikfout daar gemaak, 1938. Dis daar met Kristallnag in München toe Hitler opdrag gegee het dat die sinagoge in München verwoes moet word. Blykbaar het die maatskappy wat toe die sinagoge verwoes het van die materiaal en goed gestoor op sy perseel en tot 1956 dink ek het toe dit gebruik vir keerwa. Saam met ander afval van die Tweede Wêreldoorlog en toe dit nou weer aan die lig gekom, daar's blykbaar ook nie blykbaar nie, daar is tablette van die 10 gebooie wat daar byvoorbeeld gevind is, basies heeltemal ongeskonde. So dit is eintlik verstommend nie, dit wys vir jou dat jy regtig nooit eintlik werklik kan so iets kan vernietig nie, nie. Dis baie interessant. En dit is vir baie mense van veral mense van Joodse afkoms, is dit nou 'n baie emosionele gebeurtenis wat 'n mens kan verstaan, jy weet, en dit wys maar net vir jou die verlede. Ja, is maar die heeltyd met jou nie. Ja, dis baie waar. Gert Vleermuise verloor kankerstryd. Ag, daai ou Vleermuisie van die Weskus, Shane Batty het hulle hom genoem. Dis 'n ou klein dingetjie, jy weet, hy's eintlik mooi van lelikheid. En hy's ingevlieg van Velderif in die aan die Weskus. Hy het so gewas onder sy vlerk gehad, het eers gedink is waar 'n kat hom gebyt het. Dit is een of ander vreemde kanker gewas. En hy's toe hiernatoe gebring en hy's geopereer en hy het in Pretoria by 'n sentrum aangesterk, maar blykbaar was dit toe nou te erg vir die klein dingetjie en hy is oorlede. Wat eintlik jammer is, want hy het nogal nuus gemaak. Ja, oh, sy die arme ou dingetjie, ja. Flerry.
Ja, die vleermuis. Jy weet, mense is altyd lelik met vleermuis, maar eintlik speel hulle 'n belangrike rol nie. Daar's nou mense wat sê hulle het vir ons COVID gegee, maar nou vang hulle ook muskiete en allerlei ander goeters. Gert, ons is eintlik klaar, maar kom ons gesels so vinnig hier oor. Van 'n lys weet glo nie hoe oud die Koliseum is nie. Ek weet nie. Nee, Jennifer, dis 'n idioot. Jy weet, as mense dink Langenhoven het altyd gesê net gekke en dwaase skryf op mure en glase. Hoekom gaan jy dan na die Koliseum toe? Wat, dan kan jy mos net sowel na jou plaaslike kroeg toe gaan, want jy weet nie hoe oud dit is nie. Moet mense nou eksamens skryf voor jy by sulke plekke toegelaat word? Hoe oud is die Koliseum? Jy weet, is amper 2000 jaar oud. Dit herinner my aan die appelkruwe storie toe generaal Maak Klaak van die Amerikaanse weermag toe hulle Rome bevry het in die Tweede Wêreldoorlog tot sy die bestuurder van sy jeep so na die Koliseum gekyk en sê: "Sjoe, hulle het daai plek ram onder die bomme deurgeloop." So maar ja, dis verstommend, jy weet, die mens hoop daar word teen sulke mense opgetree. Ja, ek dink ook so en ek dink ook soos al het jy nie geweet hoe oud dit is nie, jy weet mos dis 'n monument. Ja. Goeiste. Moet jy dan skryf jou naam teen jou woonstel se muur en kyk jy wat doen jou landlord. Maar hy het nou verskoning gevra, Jennifer, moet ons hom vergewe, want hy het hom verskoning gevra. Dis internasionale vergifnis dan. Ja, ek hoor. Is dit internasionale vergifnis? Ja, dis 'n vergewe. Aarde. Hy het vergifnis gevra. Ja, miskien moet ons sy ding net uitstel tot môre toe. Gert, baie dankie vir die somsels. Is altyd lekker om jou hier te hê. Dankie. Dit is natuurlik Gert van die Westhuizen. Bly gerus ingeskakel, net hierna gaan ons voort.